Ja, Here, dankie dat ons volgende keer kan wees, Vader, in die naam net kan kom oplig en kom groot maak, Vader. Mag elke woord, Here, wat ons sing, wat ons hoor, Here, en wat ons verklaar waar wees van ons lewens, Here. Nie net informatie, nie, Here, maar verandering wat gebeur, Here, sodat ons nader aan die Here en. Ja, Vader, kom, wys ons ook, Here, daai areas van ons lewens, Vader, waar ons baie weet, Here, maar min verander. Dat ons kan agterkom, Here, dat daar's areas in ons lewe, Vader, en dele van ons lewe, Vader, wat ons nie altyd na U toe bring, Here, soos wat ons moet nie, Vader. Maar wanneer ook al ons iets van U hoor, Here, of iets in die woord sien, Vader, en ons harte is gebind aan U, Here, en ons is een met U, dan sal verandering plaasvind, Here. Soos wat daai waarheid van die woord, Here, kom en 'n reinigingsproses in ons lewens laat plaasvind, Here, soos wat Jesus gebid het in Johannes 17. Reinig hulle, heilig hulle in waarheid, U woord is waarheid. Vanoggend kom bid ons dit oor onsself, Here, kom heilig ons in waarheid. Die woord is waarheid. Dankie Jesus dat U die weg, die waarheid en die lewe is. Dankie Heilige Gees dat U daai openbaring bring en verandering kom laat plaasvind. Van heerlikheid tot heerlikheid. Deur die Here wat die Gees is. Dankie Here dat U hier by ons is vanoggend. In Jesus naam. Amen. So vanoggend is ons nog steeds besig en ons gaan aan met ons reeks myl in die skoene van en ons het al 'n paar interessante karakters gekyk. En vanoggend gaan ons kyk na 'n paar denkbeeldige skoene. 'n Storie wat Jesus vertel vir 'n wetsgeleerde wat na hom toe kom en ons kyk na 'n myl in die skoene van die barmhartige Samaritaan. En ons titel van vanoggend is wanneer Jesus die hart toets. En ek glo die storie van die barmhartige Samaritaan is 'n storie wat ons almal ken, dalk al baie gehoor het. Honderde kere, 50 kere selfs daarna verwys het. Stories daaruit geleer het. En voordat ons inspring vandag wil ek ons vra, wat dink jy leer die storie van die goeie Samaritaan vir ons? Ek weet die titel is nou as Jesus die hart toets, maar as die titel nou nie daar was nie, wat dink jy leer die storie vir ons? Wat moet ons daaruit leer? Wat moet ons daaruit sien? Want baie keer het ons al gehoor uit hierdie storie uit hoe ons moet ons medemense lief hê. Dis hoe dit lyk as ons medemense moet lief hê. En ja, dit gee heel praktiese voorbeelde, te costly compassion, innige meegevoel, liefde vir mense wat eintlik iets kos. Ja, ek is op pad iewers heen, ja, ek is besig, maar ek sal nog steeds my tyd, my besittings, my geld neerlê sodat ek die mense om my prakties kan lief hê. En ja, dit leer ons dit, en ja, dit wys vir ons 'n beeld van dit, maar dis nie hoofsaaklik wat die storie van die goeie Samaritaan ons wil leer nie. Dit wil ook nie soveel vir ons leer wie ons medemense is nie. Ons moet ons medemens lief hê soos onsself. 'N vraag wat die wetsgeleerde vir Jesus vra, wie is dit? Ons sien toe Jesus antwoord nie so lekker die vraag van wie dit is nie, maar hy kom reg uit na die punt en hy kom by die hart van die saak uit. Jy weet, ons baie sulke stukke skrif in die woord en baie keer leer ons sekere goeders daar uit, maar is baie belangrik vir ons om by die punt van die saak uit te kom. Daar was 'n vraag wat vir Jesus gevra was in die begin van die story. Dis die rede vir die teks wat volg, dis die rede vir die gesprek wat hy het met hierdie man. En die gesprek beantwoord die vraag wat gevra was. Ek het nog 'n voorbeeld van so'n type teks is as die mense na Jesus toe kom en hulle sê vir hom, leermeester, hoekom vas jou disippels nie? Die disippels van Johannes vas en die disippels van die fariseers vas, maar jou disippels vas nie, hoekom? En dan verduidelik Jesus baie goeders en dan lees ons van die kleed wat stikkend is en hy kan nie 'n nuwe stuk lap kry nie, want anders skeer dit oop en maak 'n groter ding. Ons lees van die wynvelle. As jy kan die ou wyn in nuwe wynvelle gooi nie, anders barst dit oop en alles gaan verlore, maar nuwe wyn is vir nuwe wynvelle. En ons baie wat ons leer, maar die hoofsaaklike punt wat gebeur is, die vraag word beantwoord. En dit is belangrik vir ons om vandag te sien, wat is die vraag wat gevra word, sodat ons kan kyk, maar wat is die antwoord wat Jesus dan vir die man gee? Wat is die kern van die saak? Wat is besig om hier so te gebeur? En ek dink is vir ons 'n baie belangrike storie, veral waarin die konteks waarin ons lewe. Weet, 'n traditionele Afrikaner is ons maar min of meer 'n skrifgeleerde in sy eie reg. Ons almal word ons maar gebore Christene en weet party van ons weet nie eens as 'n ander opsie nie. As jy weet, as jy praat Afrikaans en jy's in Suid-Afrika, dan is jy 10-10 'n Christen, nê? Wat ek gedink het. Dit is baie belangrik vir ons om die tema en die konsep te verstaan van wat Jesus hier vir die man leer. So kom ons lees lekker saam uit Lukas 10 van vers 25 tot 37. En dit lees as volg: eendag het 'n wetskenner na vore gekom om Jesus te toets deur om hierdie vraag te vra: leermeester, wat moet ek doen om die ewige lewe te ontvang? Daar is die vraag. Jesus het geantwoord: wat sê die wet van Moses? Wat lees jy daarin? Hy antwoord: jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag
en met jou hele verstand, en jou naaste, soos jouself. Jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom, doen dit, en jy sal die lewe verkry. Maar die man wou homself regverdig en vra toe vir Jesus, en wie is my medemens? En Jesus antwoord, 'n Joodse man was op reis van Jerusalem na Jericho, toe hy deur rowers aangeval is. Hulle het sy klere uitgetrek om aangerand en half dood langs die pad laat lê, en toe is hulle voort. Dit gebeur toe, dat daar 'n priester met daardie pad langskom, en toe hy hom sien, gaan hy ver langs verby. Net so het daar ook 'n leviet by die plek gekom, en toe hy hom sien, gaan hy ook ver langs verby. Maar, die kontras, 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom, en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry, en hy het na hom toe gegaan, sy wonde met olie en wyn behandel en hulle verbind. Toe het hy hom sy rydier gehelp en hom na 'n herberg toe geneem, en hom daar verder versorg. Die volgende dag haal hy 2 muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê, sorg vir hom, en as jy meer onkostes met hom het, sal ek jou betaal, wanneer ek hier langs terugkom. Wie van hierdie 3 is volgens jou die naaste van hom, wat onder die rowers verval het? Die wetgeleerde antwoord, die man wat aan hom medelye bewys het. Toe sê Jesus vir hom, gaan, maak jy ook so. 'N interessante stuk skrif en baie wat ons daaruit kan lees, maar as ons die volg van die teks volg, dan sien ons, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? En dan eindig die teks met, gaan, maak jy ook so. Die vraag was beantwoord gewees, maar om te begin daar by die vraag, soos terug kan gaan na Lukas 10 van vers 25 na 28 toe. Interessant, leermeester, en wat ook interessant is van hierdie stuk, het sê, hy wil Jesus toets, maar omdat hy bykie vol kennis is, bykie hoogmoedig, kom hy nie achter dat Jesus baie vinnig die toets omdraai nie. Hy het eers so halfpad deur die story agtergekom. Hy wil vir Jesus toets en hy vraag, wat moet ek doen om die ewige lewe te ontvang? Daar is ons vraag. Dis wat beantwoord word hierso. En dan sê dit Jesus, sê vir hom, waar staan in die wet van Moses geskryf, wat lees jy dan? Ewesklik word die toets omgedraai. Dieselfde toets waarmee Jesus getoets word, word na die man mee getoets, maar hy kom het nie so lekker achter nie, totdat ons een halfpad deur die story is. En hy antwoord toe, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag, en met jou hele verstand, en jou naaste soos jouself. En hierso is vir my die interessantste deel van hierdie tekstvers. Jesus wat hoe antwoord in vers 28, jy het reg geantwoord. Jy het reg geantwoord. Is dit nie interessant nie? Is Jesus nie veronderstel om vir die man te sê, nee, jy kan niks doen om die ewige lewe te verkry nie? Glo in my. Is dit nie die regte antwoord nie? Ons weet dat verlossing is deur genade alleen, deur geloof alleen, en Jesus alleen. So hoekom sê Jesus nie vir die man, nee, jy kan niks doen om die ewige lewe te verkry nie, glo net in my. Om het op 'n ander manier te vra, hy vra vir Jesus, wat moet ek doen om gered te word? En om vir ons daai vraag vanoggend te vra, sê nou maar iemand kom vandag na jou toe, en hulle vra vir jou, wat moet ek doen om gered te word? Wat sal jou antwoord wees? Glo in Jesus. Hê geloof in God. Wat het Petrus en Paulus geskryf, soos wat hulle die briewe aan die kerke skryf? Hê geloof, want die wat glo sal gered word. God het sy seun gestuur, sodat die wat in hom glo, die ewige lewe kan hê. So hoekom is hierdie die regte antwoord? Hoekom sê Jesus vir hom reg? Die regte antwoord, gaan doen dit en jy sal lewe. En om die vraag te beantwoord, moet ons verstaan die konteks van die man, wie hy is, hoe hy dink, hoe hy redeneer. Selfs soos ons tradisionele Afrikaner. Want as Jesus vir hom gesê het, glo in God, wat sou sy antwoord gewees het? Ek glo mos. Dis mos eenvoudig. Ek glo mos. Ek is 'n skrifgeleerde, ek is 'n wetgeleerde. Tenminste 2 Bybels. Hallo? Ek het sonderskool gedoen. Ek glo ons. En Jesus is besig om vir ons te illustreer hoe geloof in God lyk. Jy kan die 2 nie skei nie. Jy kan nie sê jy glo in God, maar jy het hom nie lief en jou naaste lief nie. Het gebeur nie. Dis hoekom die antwoord reg is. Want dis hoe geloof in God lyk. En Jesus weet, 'n man is hier op pad na hom toe, wat die regte ding weet, maar het eenvoudig nie kan uitvoer nie. Hy is vol kennis.
Maar die echte geloof is niet bezig om door sy leven te vloeien. Dus ik moet sê, doen dit. En jij zal leven. Nog een story, rijk jong man wat naar Jezus toe komt, zelfde ding. En hij komt val voor Jezus' voeten neer en hij zei: Leermeester, wat moet ik doen om die eeuwige leven te bekrijgen? Zelfde ding. Wat in Jezus? Hij leest voor mijn paar van die wetten voor. En hij zei: Al hierdie het ek gedoen van het ek klein is. Weer hetzelfde antwoord: Nee, ik ken hierdie, ek het gedoen. En Jezus sê: Okay, kom ons toets dit gaan. Wat is die eerste gebod? Naastens my sal jy geen ander God hê nie. So gaan verkoop wat jy het. Gee dit aan die armes, volg my. En die man het hartseer weggestap. Ewe skielik kom hy achter dat hy nie doen wat hy dink hy doen nie. Hy nie is wie hy dink hy is nie. Lyk my nie, ek het die Here my God lief met alles in my nie. Lyk my nie, ek het net een God nie. Lyk my, my geld en my besitting is belangriker vir my as om Jesus te volg. Hartseer stap hy weg. En dis wat Jesus sien, Jesus sê geloof in God. As jy die ewige lewe verkry het, 'n geloof wat red, dan is dit een wat God lief het en die mense om hom lief het. Dit kan nie anders gebeur nie. Ons lees in die skrif 2 Korintiërs 13 vers 5. Hy skryf dan sê, beproef jouself, toets jouself om te kyk of jy in die geloof lewe. Besef jy dan nie dat Jesus Christus in jou leven nie, as nie, het jy nie die toets geslaag. Toets jouself. Hoe toets ek myself? Hier is een van die toetse. As Jesus die hart kom toets. Het jy God werkelijk lief? Het jy jou medemens werkelijk lief? Doen jy dit? Is dit iets wat jy weet? Of is dit iets wie jy is? Want ons lees in die skrif 2 Korintiërs 5 vers 17, maar allemaal wat in Christus is, is een nieuwe skepping. Kyk, sien, die ou mens het weggegaan, die nieuwe mens is hier. Die nieuwe skepping het gekom, jy kan nie dieselfde bly nie. Maar geloof in God is iets wat verandering laat plaasvind. Transformeer, het gaan van kennis na iets wat ek is toe. Het bly nie net by kennis nie, het is nie net eenvoudig iets wat ek weet, maar is iemand wat ek word, soos wat die woord van God my leven kom verander. Ons lees in Jakobus 2 vers 17. Geloof sonder werke is dood. Daai geloof kan jou nie red nie. Dit sê nie ons is deur werke gered nie, maar dit sê net echte geloof lei uit en vloei uit in goeie goed. Hoe kan ek sê dat die Heilige Gees van God binnen in my woon, maar ek bly dieselfde mens? Kan nie gebeur nie. 'N geloof sonder werke is dood. Daai geloof kan jou nie red nie. Daar moet verandering plaasvind. Paus Benedikt die 16 het gesê, die evangelie is not only informative words, but performative words. Dit is net woorde wat ons hoor nie, maar is woorde wat ons doen, wat ons uitleef. Kommissie wat ons kry om te gaan, en die boodskap in die evangelie te gaan uitdra. Weer die skrif is so opgestel, dat ons het nie eens reg kan verstaan, as ons nie met die hart gaan om dit te gehoorsaam. Dit is een van twee opties, of ek nader die woord van God met een hart van gehoorzaamheid, wat sê, Here, maak nie saak wat ek sien in die woord nie, ek gaan my lewe bely met daai waarheid. Of ek lees dit met een hart wat myself wil regverdig, sodat ek het kan verdraai, sodat ek net nie hoef te doen, net nie hoef op te tree, of net nie die verantwoordelikheid moet dra wat die woord van God aan my stel nie. So as ek nie gaan met 'n bereidwilligheid van gehoorzaamheid nie, sal ek nie eens die woord van God verstaan, is wat ek moet nie. Hier sien ons dit in die lewe van hierdie wetsgeleerde. En ewe skielik besef hy, oeps, die toets het nou net omgedraai. Hier kom hy dit nou eens achter, maar die fokus is nou op my en nie meer op Jesus nie. En hy probeer dalk dink, Jesus, ek moet dit gaan doen, sê Jesus. En hy wil dalk vir Jesus antwoord en sê, nee, maar ek doen dit, en hy probeer in 'n geleentheid dink waar iemand regtig lief gehad het met die liefde van God, en hy kan dit nie kry nie. Hy kan nie 'n voorbeeld kry nie, vir stil lang terug. En hy sê die volgende woorde, Lukas 10 vers 29. Maar die man wou homself regverdig en vra toe vir Jesus, en wie is my medemens? Met ander woorde, miskien lê die probleem nie by my nie, miskien lê dit by die mense wat ek moet lief hê, miskien is hulle net nie waardig genoeg nie. Ons kan al die vraag om ons stel in Sekunda, jy hierdie mens in Sekunda, hulle is allemaal snaaks jong, moeilik om lief te hê. Dit is hier al Sassel, Sodom en Gomorra, jy weet die plek daar van die rook en die vlamme. Is dit nie dat dit, hoekom ek nie die liefde vir die mense om my het nie, miskien is dit hulle.
Hulle is net nie waardig genoeg om lief te hê. Weet, en soos ek elke keer deur hierdie teksvers lees, is ek baie bly dat daar een mens is wat nie die vraag gevra het. Dis Jesus. Dink gou aan, die Vader sê vir die seun, gaan. Die tyd het aangebreek vir jou om te gaan sterf vir die sonde van die wêreld. En Jesus sê, ek sal gaan, maar wees waardig. Sê vir my wie waardig is of wie waardig sal wees deur die manier hoe hulle lewe leef, dan sal ek gaan. En so Jesus nou nog nie gekom het nie, en so nou nog dieselfde probleem gehad het, miskien nie aan God versoen word nie, want die hart van die mens is so hard soos klip, en die versoening van die seun het nie gebeur. Ek dink het Jesus hierdie vraag gevra. Ek sal gaan, Vader, maar sê vir my, wees waardig. Wie verdien? Want dis wat die man hier vra, en ons weet dat Jesus antwoord nie die ouse vraag nie, dis nie waar het gaan nie, het gaan nie oor die mense om jou nie, het gaan nie oor wie jou medemens is nie, die probleem lê in jou hart. Jy het die kennis, maar nie een hart wat kan volg nie. En die vraag wat hierdie tekstvers vir ons vra is, is jou geloof in God, die kennis wat jy het, van Heilige Vader bezig om jou te verander in diezelfde beeld van sy seun, lyk jy meer soos Jesus, omdat jy geloof het in God? Dis die vraag wat gevra word, is jou hart reg teenoor die Here? En het vra dieselfde vraag vir ons hier vanoggend. Selfde rede hoekom ons hier so is vanoggend. Is ons hier so om oulike woorde te hoor, of is ons hier om uit te stap en meer soos Jesus te lyk, soos wat ons ons lewe belyn met die waarheid van Godse woord? Of is ons hier om iets te hoor, sodat ons 'n story kan gaan oorvertel? Ons is nie geroep om stories oor te vertel. Ons geroep sodat waarheid ons lewe kan vorm, sodat ons kan lyk soos Jesus, en vir die wereld kan gaan wys, waar God is wat red. En Jesus kom by die prentjie uit, en hy sê, die probleem is, jy laat nie toe dat die kennis wat jy het, jou lewe vorm nie. So waar begin ons, waar moet groei plaasvind, waar moet die proses van vorming plaasvind? Die antwoord is nie, mans antwoord, Lukas 10, 27. Hy het God geantwoord, hy het vir Jesus gesê, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, en met jou hele siel, en met al jou krag, en met jou hele verstand, en jou naaste soos jouself. Jy moet om met jou verstand lief hê, moet om met jou krag lief hê, met jou siel, jou emosies, en met dit wat jy doen. Engels som het nogal mooi op, your head, your heart, and your hands. We need to love God with our head, our hearts, and our hands. Alles van ons, ons verstand, ons emosies, wie ek is, die siel, die eie ek, met al my krag, dit moet uitvloei, en deur my kom, dit begin gewoonlik, by kennis, het begin gewoonlik by die kop, Kolossense 3 vers 10, ons lees die volgende, en jylle, dit praat net nadat ons nie meer vir mekaar lieg in die gemeenskap van gelowiges nie, want ons het die ou mens afgelê en jylle heel met die nieuwe mens beklee het, wat vernieuwe word tot kennis na die beeld van sy skepper. Ons word in kennis vernieuwe na die beeld van ons skepper, soos wat ons hoor, soos wat ons sien en soos wat ons nabe aan God is, dan word ons na die selfde beeld toe verander. Dit gebeur nie altyd daar nie, partykeer dan kom Jesus en hy doen 'n werk in ons harte en ons hart is regtig vir iemand of vir iets of vir 'n sekere land en ons weet nie hoekom. Ek het regtig 'n hart om Malawi toe te gaan. Ek en Robin, ons wil met alle mag en mening in ons, wil ons na Hawaii toe gaan. Nee, ek mag nie te grap nie. Almal weet hoekom mense Hawaii toe wil gaan. Bietjie Frankryk, Switserland, dalk sendingswerk. Maar die eerste paar trips sal net wees om te gaan kyk. Ons wil Madagaskar toe gaan, geen idee hoekom nie. Dit is nog nooit daar nie, het was nie iets wat deur kennis ingelig was, ons het nie gehoor die mense daar so kort help, of het gaan sleg, enig iets, ons harte wil net so toe gaan. En baie keer kom doen die Here dit, met harte wees of wede wees, kinders wat groot word sonder paas, wat ook al het mag wees, jy weet ons iets in jou, en jy weet net nog nie hoekom nie, so baie keer kom doen die Here dit, maar meestal gebeur dit by kennis, die Here kom doen een werk in ons, kop en ons verstand, die manier hoe ons dink en die lewe sien, dan volg ons emosie, dan volg ons hande. Jesus sê, so wat ek gesê het in Johannes 17 vers 17, heilig hulle in waarheid, die woord is waarheid. En om vir ons een praktiese voorbeeld te gee, dalk sal iemand in jou lewe, ek dink ons allemaal kan min of meer aan so iemand dink, maar as hierdie persoon, hy frustreer jou net so bietjie. Irriteer jou. Weet jy, hoekom doen hy wat hy doen, of sê hy wat hy sê, of tree op soos wat hy optreed? Frustreer my bietjie hierdie karakter. En jy kan net om nie lekker lief hê, so dat jy veronderstel is om hom lief te hê nie. Ja, hy frustreer jou.
En dan kom je achter, iemand vertel je, je wordt ingelig, je kennis kom, wat deur die persoon was. Die goed wat hij ervaar het in leven, of dit wat deur hy gaan op je oomlik, en eerstelijk draai je hart. Je kom achter, ek kan nou verstaan. Ek verstaan hoe kom hy doen wat hy doen, of sê wat hy sê, of optree soos wat hy optree. En jou hart draai, en eerstelijk het jy meegevoel, en jy het de compassion, soos wat die Engels sal sê. En jy gaan dien die persoon in een praktische manier, omdat jy weet, dat jy hart verander. Maar dit sal ook net gebeur, ons gaan nou daarna kyk, as jy nabij aan God is, jy erg ingeskakel is by die Here. As die levende water deur jou vloei en jy hoor, dan verander iets in jou hart en jy gaan dien, uit die praktische plek uit. Romeine 12:2, waar het begin, wanneer die wereld gelijkvormig word nie, maar word verander, vernieuwe, deur die vernieuwing van jou gedagtes, die manier hoe jy denk, verander dit wie ons is, en ons uitkyk op die lewe. Maar dat is die makkelijkste gedeelte. En dat is betekent ook waar ons vasthak. Al is dit die makkelijkste gedeelte, en vandag lyk het, dit is betekent die moeilijkste gedeelte. Daar is soveel goed wat gebeur, soveel goed wat ons aandag steel. Ons kom nie eers by die informatie uit nie. Ons kom nie eers by die kennis uit nie. Ons weet nie meer wat die woord van God sê nie. Maar ons te veel series wat aangaan. Te veel goed op my foon. Weet nie hoekom jy my duim haak vas, hy bly net scroll. Hou nie op nie. Te veel goed, en ons kom nie eens by informatie uit nie, dis die eenvoudigste plek, dis waar het begin, so dat ons vandag hier so sit, ons hoor die woord van God in ons verkondig word, ons gaan sit, ons maak ons Bijbel op, ons begin lees, ons lees een boek, en die informatie kom in. En dit vat ons na punt nummer 1 toe, myl in die skoene van die barmhartige Samaritaan, laat die woord van God jou gedagtes verander. Laat die woord van God jou gedagtes verander. En verander nie net inlig nie, maar nie dat het jou gedagtes inlig nie, laat dit verander. Hoe doen ons dit? Eerstens om achter te kom en eerlijk met onszelf te wees, waar my gedagtes nie belyn met Godse woord, waar my denkwijse nie belyn met Godse woord nie. Jy weet, in vandagse lewe het ons een kultuur, as iemand iets sê, ek praat nou die dag met Henny. Mense praat en dan sê ek dalk iets verkeerd, of hulle sê dalk iets verkeerd, en dan sê iemand, nee man, dis verkeerd, dis eintlik so, en sê, ja, maar dis wat ek eintlik bedoel het. Ons doen dit, nee? Dus kom al op een plek waar as iemand weer ietsie sê, dan moet jy eerst stop en vir hom vra, glo jy dit wat jy nou net gesê het? Dan sal hy sê, ja, dan sê jy, nee, dit is verkeerd. Net om eerst te stop, erken jy, dit wat jy nou gesê het, is dit wat jy glo. En dan sê hulle ook net, nee, maar ek het eindelijk dit gedink. Dit is belangrijk, so dat ons na Godse woord toe gaan, want waar ons lewe uit lyn uit is, moet ons dit erken. Ek erken, ek dink verkeerd, ek sien verkeerd, ek glo verkeerd. Ek bring dit na u toe, Heer, en ek kom belyn myself met die woord. Dan moet die erkenning wees, sodat ek my gedagtes kan belyn met Godse woord. Ons lees in 2 Korintiërs 10 vers 4 en vers 5, julle kan het self gaan lees. Dan sê dit maar die wapens waarmee ons veg, is nie die wapens van die vlees nie, maar is krachtig in God en dit kan vestings afbreek. Ons breek redenasies en elke hoofhartige gedagte wat het self oplig teen die kennis van God af. En ons bring dit tot een gehoorsaamheid aan Christus. Waar geestelike oorlogsvoering begin, by kennis, gedagtes. Elke ding wat homself oplicht in die kennis van God, breek ek af. En ek bring dit in gehoorsaamheid aan Jesus. Here, die dinge wat ek denk en glo, belei nie met die woord nie. Ek skuif het een kant toe. Here, bring die woord van waarheid om my gedagtes te kom belei. Sodat vernieuwing kan plaasvind. Maar hier is gewoonlik waar ons ook vasthak, by kennis, inlichting. Ons lewe in een wereld waar ons dink dat dit wat ons weet is wie ons is. Weet wat ek het weet? Maar ons allemaal weet, dis nie waar nie. En hoeveel keer, en dit gebeur nogal baie met myself, ongelukkig. Dat iemand kom na jou toe, hy vraag jou vraag, hulle wil 'n bietjie inlichting hê, of help hê, rondom 'n sekere ding. En soos wat jy besig is om vir hulle te vertel van hierdie ding, in jou agterkop sê ook vir jouself, maar okay, dis ook bietjie tyd dat ek het nou begin doen. Kyk, ons weet wat om te doen. Die gymprogram is uitgewerk, maandag is alweer op pad. Ons weet hoe 'n budget moet lyk. Ons weet hoeveel geld ons moet spandeer in sekere areas, maar het gebeur net nie lekker so nie. Ons weet wat om te doen. Maar het gebeur net nie altyd so nie, ons haak 'n bietjie vas. En die vraag wat ons vir ons vandag moet vraag is, maar hoe gaan ek van weet na gewillig doen? Toen het laatst week gekyk na Ezra en Nehemia, en sê het help hier erg om
haar uit te trek en mense te slaan en hulle te laat sweer om iets te doen wat hulle nie regtig wil nie. Tydelike herlewe. Maar hoe gaan ek van 'n plek na, ek weet iets en ek wil dit doen. Nee, ek weet iets en ek wil dit nie eintlik doen nie, maar ek gaan maar nou eintlik begin, want ek weet ek moet. Maar hoe gaan ek, hoe maak ek daai skuif? Waar die woorde wat ek hoor, geloof word. En waar geloof oortuiging word, sodat ek leef met oortuiging en dit uitvloei uit my lewe uit. Omdat ek dit wat ek doen, eintlik glo. Hoe gebeur daai skuif? Hoe maak ons daai skuif? Want kyk, wat is die verskil in die lewe van hierdie drie mans? Soos wat Jesus vir die wetsgeleerde hierdie storie vertel, hy is twee van die persone in hierdie storie. En die derde ou wys dan vir ons wat 'n regtige gelowige lyk, wat sy hart deur God verander is. Kyk die verskil tussen die priester, die leviet, en die Samaritaan. Daar's 'n paar woordjies. Vier woorde, wat die verskil is van sien en verbygaan en sien en nadergaan. Vier woorde, kyk wat dit is. Lukas 10, van vers 31 tot 34. Dit gebeur toe dat daar 'n priester met daar die pad langskom en toe hy hom sien, gaan hy ver langs verby. Die priester het geweet wat die regte ding is om te doen. Mense wat die woord van God goed geken het. Party boek uit hulle kop uit kon sê. Hy het geweet wat hy moet doen. Maar hy het ver langs verby gegaan. Net so het daar 'n leviet by die plek gekom. En toe hy hom sien, gaan hy ook ver langs verby. Die mense wat weet wat om te doen, wat God moet voorstel in die wêreld. En kyk na die verskil. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom. En toe hy hom sien, het hy hom innig, jammer, gekry. 'N hart wat voel. Die Engels sê, het compassion on him. En omdat hy 'n hart het wat voel en meegevoel het en medelee het, gaan hy na hom toe. En wie sy hart beeld daai vers 33 uit? Die hart van Jesus. Sien dit allemaal in skrif. Matteus 7, Matteus 9, Johannes 19, Markus 10. Jesus wat gaan en as hy die mense sien en toe hy die skare sien, het hy hulle innig jammer gekry. Want hulle was soos skape sonder 'n herder. Het hulle innig jammer gekry. Die hart van Jesus, daar is waar die verskil lê. Dis wat Jesus vir die man wys. Die probleem is nie die kennis wat jy het nie, die probleem is jou hart. Is nie verander nie. Die probleem is jou hart is hard, dis 'n hart wat nie voel nie. Dis 'n hart wat gerig is op jouself. Ek is iewers in op pad, ek het goed om te doen. Ek kan nie nou nog van my tyd, my besittings en my geld gee vir iemand nie. Ek is ook iewers in op pad. Tintien sy is skuld, ek het hy nie gekyk nie. Weet jy hoekom ek nou hom moet help om keer besluite wat hy gemaak het in sy lewe? Wat tipe gedagtes wat opkom, maar wat is die hart? En 'n vraag wat ek vir oggend vir ons wil vra, soos wat ons hierso sit, soos wat ons na die gebrokenheid, na die wêreld kyk en mense wat verlore is, wat is jou gevoel as jy na daai mense kyk? Wat is jou gevoel? As jy sien wat gebeur met hierdie wêreld, hoe verward mense is rondom identiteit, rondom wie hulle is, rondom wat waarheid is, wat is jou gevoel? Is daar 'n negatiewe gevoel wat in jou hart opkruip en sê, nee wat? Hulle moet maar maak so wat hulle maak. Of is haar hart wat breek? Sê, Here, stuur my om te gaan red. Hierdie mense kort waarheid. Ek is 'n draer van waarheid. Hierdie mense kort liefde. Ek is geroep om te gaan lief hê. Stuur my. Wat is die gevoel wat ons in ons harte kry? En so maklik kan draai dit. Irrelevant van wie die mense is. Samaritaan en die Here, ons ken die geskiedenis. Die rasisme tussen hulle. Is niks. In Suid-Afrika, die rasisme tussen wit en swart is niks in vergelyking tussen die Jood en die Samaritaan. En net om dit duidelik te maak vanoggend, as ons gewonder het, rasisme is nie van God af. Ras is 'n heilige ding, 'n unieke ding wat God gemaak het. Ras, geslag, is heilig. God het jou so gemaak. Hy het gekies dat jy so weet. Jy het dit nie gekies nie, hy het dit gekies. En as jy iemand beoordeel oor hulle ras, is jy besig om 'n heilige ding een bespotting te maak. Wees versigtig. Want jy is besig om goed te sê van iemand wat in die beeld van God geskaap is. Jy weet, dis die rede hoekom ons nie mag moord pleeg nie. Want mens, selfs na die val, skaap in die beeld van God. Die beeld is bietjie gebroken, maar nie heeltemal verlore nie. En die Here sê, wees versigtig wat jy doen aan die mense om jou. Geskaap in die beeld van God. Irrelevant van wie hulle is, hoe hulle lyk of hoe hulle ryk.
Wees baie, baie voorzichtig. Maar die hart is hier lekker dan nie. So die vraag wat ons voor onszelf vraag is, hoe verander ons dan ons hart? Hoe verander ek my hart? Ek sien, ek het die kennis, ek weet ek moet sekere goeders doen, ek dink dit al met baie van ons gebeur, jy weet wat die regte ding is om te doen. Jy weet, jy is geroep om allemaal onvoorwaardelijk lief te hê, maar toch sukkel ons met sekere goed en sekere mense. Hoe verander ek dit? Kan jy jou hart van? Die antwoord is, nee. Dit is die einde van vanoggend se boodskap. Gelukkig nie. Ons kan nie ons hart verander nie, maar dit is nie die einde nie. Ons lees in Esegiel 36 vers 26. Let op wie is die een wat bezig is om verandering te bring. En die Heere sê, en ek sal julle een nieuwe hart gee, en een nieuwe gees in julle binneste gee, en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem, en julle hart van vlees gee. Titus 3 vers 5. Hy het ons verlos. Dit het hy gedoen, deur die wedergeboorte wat die sonde afwas, en deur die Heilige Gees wat nieuwe lewe gee. God is die een wat verandering bring. Dit is ook een baie convicting stelling as mens daarna kyk, want wat die skrif besig is om vir ons te sê, is as jy die informatie kry, maar daar gebeur nie verandering nie, is dit omdat jy nie nabij aan God was nie. Jy is nie in hom nie. As jy in my bly en ek in jou, dan sal jy baie vrug dra. Nie, jy kan miskien of gaan dalk nie. Jy sal. 2 Korintiërs 3 vers 18, maar soos wat ons met onbedekte gesigte die heerlikheid van die Here aanskou soos in 'n spieël, word ons na dieselfde beeld verander, van heerlikheid tot heerlikheid. Dit kom deur die Here wat die Gees is. Jy word verander. Dus as jy met onbedekte gesig die heerlikheid van God aanskou en as die Gees in jou is, dan word jy verander. Nie kan dalk, sal dalk, mag dalk nie. Daar is verandering. Elke keer as ek by God ingedruk is en ek hoor sy woord van waarheid, dan verander dit. Elke keer wat ek weggebreek het van God af, of nie geconnect is nie, en ek hoor daar informatie, dan verander het niks, totdat ek my hart weer voor God gaan neem. Dit vat ons na, die laaste punt toe. Om heil in die skoene van die barmhartige Samaritaan, laat God jou hart kom verander. Laat God jou hart kom verander. Want ek verstaan baie keer nie hoe, as ons skrif lees, dit nie kan lei na gebed doen. Ek het ooit aan gedink, hoe kan ek in Godse woord lees, hoe heilig, hoe groot en hoe soeverein hy is, en ek nie in gebed sy naam gaan oplig en lofprys nie? Hoe? Hoe kan ek die goedheid van God aanskou in sy woord en nie op my knie neerval en om prys daarvoor? Hoe kan ek die gebrokenheid van die mens sien en ons kort skiet en nie vir God vra, Here help, kom verander my hart? Hoe kan tyd in die woord ons nie na gebed toe lei? Hoe kan ek het sien en nie sy naam oplig? Hoe kan ek het sien en nie vir hom vra, Here kom verander? Here kom vernuwe. Kom maak my meer soos die seun, want ek sien hoe ek kort skiet en ek sien my gebrok. Kom doen wat net u kan kom doen. En dan sal net een ding wat oorbly. Soos wat ons hierdie waarheid in Godse woord sien vanoggend. En ek los ons met die volgende twee verse, Lukas 10 vers 28 en 37. Jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom, doen dit, en jy sal die lewe verkry. Die wetgeleerde antwoord, die man wat aan hom medelee bewys het, toe sê Jesus vir hom, gaan maak, jy ook so. Dit is wat volgend oorblij, gaan doen dit. Maar soos wat ons dit gaan doen, kom ons bring ons harte voor die Here en sê vir hom, hier is dit uit lijn, Here. Hier is hoe ek denk en hoe ek voel, nie in lijn met die woord, maar soos wat ek het gaan doen, wil jy nie kom verandering bring nie. Wil jy nie my hart kom verander nie. Die man nie weer belijn met die woord van waarheid. Maar ek gaan dit gaan doen. En partij van ons hak een bykie vast daar by die doen. Jy weet wie die mens is, jy weet wie die woord van God nodig het, jy weet hoe hy liefde lyk. Sy net altyd fysische behoeftes nie, maar die beste ding wat ons in hierdie wereld vir enig iemand kan doen, is vir hulle die woorde van die evangelie gaan verkondig en disciples kan gemaak van die naas. Dit is die beste ding wat jy vir hulle kan doen. Dit is die beste ding wat jy vir jou kinders kan doen, vir jou familie en vir die mense by jou werk. Leer hulle van God. Maak disciples. Dit is die meer liefdevolle ding wat jy vir hulle kan doen as dit. Jy weet wie dit is, maar begin dit doen. En partij van ons moet weer bykie begin gaan. Die pandemie, COVID,
Ons gaan nie meer uit ons huise uit nie. Ons sit ons werk van die huis af, ons kom kerk toe, ons gaan selgroep toe, ons kom bid saam. Ons is omring deur gelowiges, ons gaan nie meer nie, so ons sien nie meer nie. Ons sien nie meer die gebrokenheid van hierdie wêreld om ons. Ons kom nie meer in kontak met die mense wat Jesus nodig het nie. Gaan. Dan doen dieselfde. Dan vra die Here om jou te lei na daai plekke toe. Waar mense langs die pad lê, fisies, geestelik, emosioneel. Sodat ons hulle kan gaan help. Miskien is jy vanoggend iemand wat langs die pad lê. Miskien lê jy fisies langs die pad, geestelik, emosioneel. Roep uit. Roep uit as iemand sien verbyloop. Kyk om na die mense om jou toe. Hier's mense om jou. Roep uit. Moenie net daar lê nie. Wat sê ek word? Nou laat die eerste persoon na wie ons altyd toe uitroep, eerste God. Nou kom ons roep uit na die mense om ons toe. Kom ons staan volgende op en aan. Bid ons lekker saam. Ja, Here, dankie dat ons volgende voor u kan kom, Here, en net kan kom verklaar, Vader, jy is goed, Here, jy is heilig, Here, jy is groot. Maar as niemand soos jy nie, Here, net jy kan kom in een hart van klip en een hart van vlees verander. Net jy kan kom in die gees op ons uit. Net jy kan kom lewe maak van droë bene. Ons kom roep uit, Here, en kom vra vir oggend vir jy om te kom doen wat net jy kan kom doen. Dis om harte te kom verander, Here. Ons te kom vernuwe, Here, soos wat ons U woord hoor, Here, soos wat ons U aanskou, Vader. Mag het nie net iets wees wat ons hoor nie, Here, maar iets wat ons uitleef. Die waarheid van die woord. En jou, Vader, net soos wat hierdie wetsgeleerde getoets het, Here, deur hierdie vraag, deur hierdie voorbeeld, Here, kom, stel jy aan ons daai selfde toets volgend. Jy kom sê, ondersoek jouself en kyk of jy in die geloof het. En Vader, dankie dat ons weet dat so langs wat ons nog asem het, Here, as ons achterkom dat ons daai toets dop, Here, ons nog steeds op die naam kan roep. En die wat die naam van die Here aanroep sal gered. Maar mag ons dit doen, Here, in eerlikheid en opregt. Die naam aanroep, Here, om te kom doen en te kom red. En ja, Here, soos wat ons die vrug van die gees sien, Here, wat liefde is. Kom weet ons, Here, dat dit nie die voorwerp waarop ons liefde gemik is, waar die liefde laat uitvloei, of nie. Maar is ons, Here, die draers van liefde, wat of liefde het of nie het, liefde van Christus dring ons, omdat ons tot die insig gekom het dat een gesterf het. Daarvoor het allemaal gesterf. Dis hoekom, Here, omdat ons weet wat U gedoen het vir ons. Ons kan lief hê, want U het ons eerste lief gehad. En ja, Here, harde woorde, Vader, maar mag ons dit altyd voor ons hou, sodat ons onsself kan toets en beproef of ons in die geloof is. Maar U sê vir ons, Here, dat as ons nie, ons broers en ons susters om ons lief het, en ons is nie uit God geboor. En jou, Vader, dankie dat ons het opnieuw elke liewe deel van ons harte voor u kan kom bring. Vier kom dankie sê vir wie u is. Julle kan die nagmaal kelkie voor julle net oopmaak. Vir die van julle wat nog nie hierdie interessante een gesien het nie, hy maak op twee plekke oop. En as jy nie het nie of jy nou stikkend gesit het, kyk maar net om jou of steek een hand op en sal sal na vir jou uitdeel. As jy gewonder het en jy het om verkeerd oopgemaak, jy eet nie die brooikie met die papierkie om hom nie. Jy kan hom daar uithaal. Kom ons eet vanoggend die broodjie saam. Ja, Here, dankie Vader, so dat ons hierdie broodjie in ons mond sit, Here, en proef, Vader, weet ons, Here, dat U hier gekom, Here, op hierdie aarde, Vader, in die vorm van een mens, om te kom doen, Here, wat ons nie kon nie. Perfekte lewe gelei, Here, op die kruis gaan hang, Vader, om een offer te wees, Here, prys te betaal wat ons nooit kon nie. Zodat ons lewe kan hê, Here, wat ons nie verdien. Dus om U te ken, Here, nader aan U te kom, Vader. Soos wat U sê, Here, in die skrif in Hebreëus 10, Vader. Die weg is nou gemaak, die nuwe lewende manier van Jesus, die hoë priester. Kom ons trek nou nader. Kom ons trek nader, kom ons loop deur die deur, kom ons begin op die pad loop wat gemaak is, Here, en ons nader aan U volg. In Jesus naam. Kom ons drink die sap saam.
Dank je, Heere, dat soos het ons hierdie stap proef, Vader, en weet ons, Heere, dat die bloed voor ons gevloeid het, Heere. Die vanoggend kom verklaar ek, Vader, mag het nooit net woorde wees wat ons hoor, nie, Heere, mag het nooit traditie raak, Vader, wat in ons koud raak, maar mag ons besef, Heere, wat daai dag gebeur. Die offer op die kruis, Heere, mag ons altyd weet, Vader, dat dit vir ons kom sterf, Heere, maar ook weer dat dit vir ons opgestaan het, soos wat U opgestaan het, een nieuwe lewe. So kan ons ook leven, een nieuwe lewe. Ons kom vra vanoggend, Heere, deur die offer aan die kruis kom, giet die gees op ons uit, Heere, kom verander ons hart. En mag elkeen van ons, Heere, zodat ons bij hierdie deur uitloop, meer en meer lyk soos die Seun. In Jesus' naam. Amen.